Alle kos- en restaurantliefhebbers sit nou 'n bietjie nader, want elke week bring ons vir jou 'n proeseltjie van 'n oulike restaurant. En vanoggend kuier ons eie Expresso koskenner Bianca Du Plessis saam met ons om te gesels oor die restaurant Hemelhuis. Bianca, goeiemôre en baie welkom vanoggend. Dankie. Nou Hemelhuis, as ek dit moet sien en ek moet dit visualiseer, dan klink dit vir my asof dit 'n restaurant is op 'n berg en dit kyk uit so oor die vlaktes. Pragtige restaurant, maar eintlik is dit op die Kaapstadse Fynwalk. Jep, dit is in die middel van Kaapstad. En Hemelhuis, die naam is eintlik die ou Kaaps-Hollandse oud-Hollandse woord vir kerk. Nee, ek het dit nie geweet nie. Ja, nee, vertel ons 'n bietjie van die restaurant. Waar kom dit vandaan en ook die man agter dit? Dit is reg langs die Free World Design Center wat die totally die hotste nuwe ontwerpsentrum in Kaapstad is. En hy is baie bekend in Kaapstad vir sy goeie kos wat hy doen en sy fantastiese interieurs en restaurantontwerp Jacques Erasmus. Ja. So Hemelhuis is sy nuutste projek. Dit is pragtig. Ek hoor al lankal daarvan en ek was glad nie teleurgesteld nie. Baie eklektiese interessante interieur met 'n pragtige bokkop met dis baie oulik met koppies en pierings in sy 'n takbok in sy horings, ja. So draai jy instap die kreatiwiteit en die kunstsinnigheid van die interieurs skep al klaar verwagtinge van die kos. Ja, alright. Nou met die moderne interieur en al daai dinge, hoe lyk die kos? Hoe weerspieël dit in die kos? Ek sou Jacques se kos beskryf as avant-garde boerekos. Ja. En hy sal ook self sê dat sy hele beroep is gebaseer rondom nostalgie. Hy het groot geword met mense wat heerlik gekook het. So hy, dis hoekom ek sê avant-garde boerekos. Hy gaan terug na al sy beste kosherinneringe van sy jeug. En dan sit hy so 'n bietjie van 'n spin op dit. Hy herskep dit in 'n moderne konteks. So die kos is heerlik. Ja. Ek het baie lekker daar geëet. Ek het 'n wonderlike hoenderdis gehad wat ek sou sê altyd dis kom ek sê dis so 'n tradisionele kos of baie goeie bestanddele maar met 'n baie moderne bietjie van 'n spin op alles. Ja, maar dis lekker dat jy nog so sulke tipe kos in die middestad kan kry, weet 'n boerekos met 'n spin. Ja, nee, I mean in die middestad of enige plek vir daai, maar dit is regtig waar ek dink sy sterkste punt is hoe hy teruggaan in sy geheue en dit is swaar vir sin vir humor met dit ook. Mm. Nou hoekom wanneer is die beste tyd om daar te gaan? Ek meen ontbyt, dit lekker kos, maar ontbyt, middagete, aandete. Hy maak fantastiese ontbyte en middagete en hulle is ek dink vir spesiale funksies saans oop en moontlik mag dit dalk binnekort verander. So kyk maar dalk op Vrydag aande en so en sal hulle miskien begin oopmaak. Okay. Maar dit is 'n lieflike plek met hy het ook fantastiese keramiekware wat hy self ontwerp en verkoop. So hy is baie sterk op ontwerp in terme van die interieur en ook sy kos is so ek sê net so sterk ontwerp. klink fantasties. Nou vanaand X Factor en hoeveel koppies Expresso gee vir die plek? X Factor so ek sê, I mean, daar's byvoorbeeld 'n skildery wat uit roosterbrood gemaak is. Weet, roosterbrood. Dis 'n toast. Ja, dis 'n pragtige ou Madonna tipe skildery wat uit roosterbrood gemaak is. Daai tipe van ding wat jy regtig nie elders gaan sien. Hy is baie uniek en baie kreatief. So sy kreatiwiteit is vir my die X-faktor, beide in sy kos en in die interieur. Okay. En ek moet sê ek gaan nou sodra hulle oopmaak, gaan ek gaan vir die melktert, want Jacques het nog nie geleef as hy nog nie sy melktert geëet het nie. Dis baie klassiek cool. En ek dink net wat ek ver oggend nodig het. Ag, daai melktert, dit klink lekker. Dis een my absoluut gunsteling. Baie dankie Bianca, was lekker om jou te hê. Gaan beslis daai plekkie gaan uitkyk. Hemelhuis op Kaapstad se Fynwalk gaan maak gerus 'n draai daar. Veral soos Bianca sê, vir hulle melktert, dit klink absoluut lekker. Nou skakel ek weer volgende week Dinsdag in want sy gesels oor die restaurant Bice daar in Hyde Park. So moenie dit mis nie. Maar nou eers Kia met die verkeer.